Die varsheid van die môre. Psalm 5 vers 4 sê: Here, in die oggend hoor U my stem. In die oggend lê ek my saak aan U voor en wag. Ons kan op ons eie manier deur die tradisionele Christelike gebedstye bid. Die volgende is 'n voorbeeld vir die oggendgebed, sê maar om 6 uur, in die kerk genoem Laude. Eerstens, prys die Here vir die varsheid van die môre. Dank hom dan vir die genade van 'n nuwe dag. Bid dan vir wat vandag alles moet gebeur, jou agenda. En laastens, gee die dag aan hom, hierdie dag vir U, Here. Onthou, daar is wel 7 gebedsure, maar jy hoef nie elke keer lank te bid nie. Die doel is eerder om deur die dag heen kortliks met God kontak te maak. 'n Minuut of 2 is dus goed. Met die bogenoemde begin jou dag reeds sterk. Stel jou foon. Kom ons bid saam. Wonderlike Skepper, U skenk aan my 'n nuwe dag, 'n nuwe begin, 'n nuwe kans. Ek bid vir my dag. Ek vra dat U geëer sal word in wat ek vandag doen en sê. Amen. Die Here seën jou.